doen ons wanneer ons in 'n storm is? Lees vir jou Lukas hoofstuk 8 vers 22 tot 25. Op 'n sekere dag het Jesus en sy disippels in 'n boot geklim en hy het vir hulle gesê: "Kom ons gaan na die oorkant van die meer." En hulle het uitgevaar. Tydens die vaart het hy aan die slaap geraak. 'n Hewige stormwind het op die meer neergesweep. Die boot het vol water begin word en hulle was in lewensgevaar. Hulle het Jesus gaan wakker maak en uitgeroep: "Meester, meester, ons vergaan." Hy het opgestaan en die wind en die stormsee bestraf. Dit het bedaar en alles het kalm geword. Toe sê hy vir hulle: "Waar is julle geloof?" Hulle was met ontzag vervul en verwonderd en het vir mekaar gesê: "Wie is hy tog dat die winde en die water bestraf en hulle hom gehoorsaam?" Ons het uit Lukas hoofstuk 8 gelees, heel eerste vers. Lees ons dat Jesus van een dorp en stad na die ander beweeg het, gereis het. En wat doen hy? Hy verkondig die evangelie van die koninkryk van God. Daar is ook 'n aantal of 'n groep mense wat saam met Jesus beweeg het. Sy 12 disippels en 'n aantal vrouens wat van allerlei bose geeste en siektes genees is. 3 van hierdie vrouens se name word vir ons genoem: Maria Magdalena, uit wie Jesus 7 duiwels gedryf het, asook Johanna. Sy was 'n bestuurder gewees van koning Herodes Antipas, en dan ook Susanna. En uit hierdie dorpe en stede wat Jesus besoek het, het mense na hom toe gestroom. En uiteindelik was daar 'n groot skare wat rondom Jesus saam gedrom het. Dit was waarskynlik reg langs die see by die dorpie Kapernaum. Nou, Kapernaum was nie 'n baie groot dorp nie, so plus minus 1000 tot 1500 inwoners, maar het was 'n belangrike dorp omdat die Via Maris, die weg van die see, 'n handelsroete wat Egipte in die weste verbind het met Mesopotamië in die ooste, deur hierdie dorp geloop het. So jy kan maar net dink dat Kapernaum 'n besige dorp was. En dit was ook die basis van waar Jesus gewerk het. En reg langs die see, by hierdie dorp Kapernaum, leer Jesus die skares en vertel hy van sy gelykenisse. En op 'n dag het Jesus saam met sy disippels in 'n boot geklim. In 1986 het hulle 'n baie goed bewaarde eerste eeuse Galileese vissersboot ontdek. En hulle het dit sommer dadelik die Jesusboot genoem, want dit is die tipiese boot waarin Jesus en sy disippels sou vaar. Die boot is so plus minus 8 meter lank, 2,5 meter breed, bietjie meer as 'n meter diep en 'n maksimum van 15 mense kon in so 'n boot klim. En so vaar Jesus en sy 12 disippels 13 kilometer in 'n suidoostelike rigting af op die see van Galilea na die land van die Geraseners. Nou, die see van Galilea was of is eintlik nie veel meer as net 'n groot binnelandse varswatermeer nie. En wat ons vandag weet van hierdie meer, stem 100% ooreen met wat ons hier in ons skrifgedeelte lees oor hierdie meer. Selfs vandag nog, met ons moderne tegnologie waarmee ons weerpatrone kan volg en voorspel, kan 'n storm op hierdie meer, die See van Galilea, jou tot vandag toe nog heeltemal onkant betrap. So dit het baie te doen met die ligging van die see, as ook die diepte van hierdie meer. Die See van Galilea lê in 'n kom, so plus minus 200 meter onder seespieël, tussen heuwels waarvan die Golanhoogtes deel is. En uit hierdie hoogtes sweep koue, droë lug neer op die meer en bots met die warm, vochtige lug wat op die meer lê. En dit veroorsaak stormwinde van tot 80 km/h en sterker. En omdat die meer nie baie diep is nie, gemiddeld 24-25 meter diep is en daarom nie baie energie kan absorbeer nie, bou golwe van tot 2 meter, dis hoër as wat ek is, selfs tot 3 meter hoog, baie vinnig in so 'n storm. So lewensgevaarlike storms kan onverwags, skielik op die See van Galilea losbreek. En dit is vandag nog steeds so. So wat ons vandag weet van die See van Galilea en wat ons weet van die bote wat hulle in daardie tyd gebruik het, stem 100% ooreen met dit wat ons hier in ons skrifgedeelte lees. Wat vir my sê dat ons nie hier te doen het met 'n mite of maar net 'n storie nie. Dat ons met die waarheid te doen het. En so vaar Jesus en sy disippels af in die lengte van die see, vaar hulle af suidoostelike rigting na die land van die Geraseners. En daar sou Jesus te doen kry met 'n man wat met 'n legioen demone besete is. 'n Uiters onstuimige man wat die klere van sy lyf afskeur en wat boeie kon losruk. Maar voor Jesus by hierdie onstuimige man kon kom, moes hy en sy disippels eers deur 'n onstuimige storm op die See van Galilea. Om van land af na water toe te gaan, is om van stabiliteit af te beweeg na onstabiliteit. Dis een ding om met al twee jou voete op vaste grond te staan. Dis iets heeltemal anders wanneer die heen en weer gewiegery op die golwe van die see jou begin seesiek maak. Luister mooi. Die storms van die lewe tref ons gewoonlik wanneer ons alreeds in 'n posisie van onstabiliteit is. Jy is swak. Jy is siek. Jy is moeg. Jy het nie geld nie. Jy het nie beheer nie. Jy het geen vastigheid nie. Ek sê weer, die storms van die lewe tref ons gewoonlik wanneer ons in 'n posisie van onstabiliteit is. Jy's reeds van balans af. Jy het reeds nie lekker vasdrapplek en vastigheid onder jou nie. Hoe sal jy weet dat jy in 'n storm is? Eerstens, hierdie storm het Jesus se disippels, alhoewel sommige van hulle gesoute vissermanne was, het hierdie storm hulle onverwags getref. Die storms van die lewe, my vriend, gee nie vir jou waarskuwing nie. Hulle stuur nie vir jou 'n nota 2 maande vooruit om vir jou te sê die storm is op pad nie. Die storms van die lewe kom onverwags, skielik, en kan jou heeltemal onkant betrap. Tweedens, hierdie storm was erg. Ons lees in ons skrifgedeelte dat 'n hewige stormwind het neergesweep op die meer. 'n Erge stormwind het neergesweep op die meer. Die storms van die lewe is erg. Derdens, die disippels het bang geword. Jesus vra vir hulle: "Waarom is julle duiloi?" Duiloi is 'n Griekse woordjie. Beteken bang of lafhartig. Jesus vra vir hulle: "Waarom is julle bang? Waarom is julle lafhartig?" Die storms van die lewe maak ons bang. Dit laat ons terugdeins. Dit bring die lafaard in ons uit. Vierdens, hierdie storm het hulle lewens bedreig. Die golwe het in die boot begin slaan en die boot het begin vol water word en was op pad om te sink. Die storms van die lewe bedreig ons. En ek bedoel nie daarmee dat dit noodwendig ons lewens bedreig nie, maar dit het die potensiaal om ons te sink. 'n Storm, 'n lewensstorm kan jou finansiëel sink, dit kan jou huwelik sink, dit kan jou besigheid sink, dit kan jou drome sink. So jy sal weet jy's in 'n storm as dit skielik kom, onverwags, as dit erg is, as dit jou bang maak en as dit die potensiaal het om jou te sink. Jy sal weet van al die storms wat jy al in die verlede in jou lewe moes trotseer. Gaan jy op die oomblik deur 'n storm? Is jy nou op hierdie oomblik in 'n storm? Wonder jy ook waarom slaap Jesus? Is die storm besig om al hoe erger te word? En jy vra, waar is Jesus? Die ironie is, dit is juis in die storm, juis in die storm wat ons Jesus regtig leer ken. Die disippels was vertroud gewees met die Jesus wat besig was om te slaap in die boot. Hulle het hom geken, die mens, Jesus. Hulle het gehoor hoe dat hy die skares leer met gesag, nie soos die Fariseërs en die skrifgeleerdes nie, maar met koninklike gesag. Hulle het gesien hoe Jesus duiwels uitdryf, siekes gesond maak met koninklike gesag en mag. Hom het hulle geken, die mens Jesus, en hulle het geglo in die mens Jesus, 'n menslike Messias. Maar het hulle Jesus regtig geken? Het hulle regtig geweet wie hy is? Twee keer in ons skrifgedeelte lees ons dat die disippels bang word. Die eerste keer is toe die storm hulle lewens bedreig. En hulle maak Jesus wakker. Hulle is so bang. En hulle maak Jesus wakker. Hy staan op en hy bestraf die wind en die see. Onmiddellik gaan lê die wind en die see word spieelglad van kalmte. En toe word hulle vir 'n tweede keer bang. Vers 25 lees ons: Hulle was met ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie is hy tog? Let op hierdie woord ontzag. Hulle was met ontzag vervul. Die Griekse woordjie is phobeithentes. Luister mooi na die woord, phobeithentes. Die kern van die woord is phobos, waar ons woord fobie vandaan kom. Vrees. Die disippels was vervul met vrees en het vir mekaar gesê, wie kan hy tog wees? Wie is hy tog? Ons kry verskillende fobies. Een van die fobies wat ons kry is xenofobia. Xenofobia, jy spel dit met 'n X. Wat is xenofobia? Dis die vrees vir vreemdelinge. Die Jesus wat in die boot gelê en slaap het, daardie Jesus het die disippels geken. Hulle was vertroud met die mens Jesus. Maar hierdie Jesus, hierdie een na wie die wind en die see luister, die wind en die see hom gehoorsaam, wie is hy? Hom ken ons nie. Hy is vir ons 'n vreemdeling. En dit het hulle bang gemaak. Bang gemaak. Want skielik het hulle besef, hulle het met meer as net 'n mens te doen. Ons lees in Psalm 107 vers 29. Die skrywer van die Psalm praat oor God en sê hy, God, het die storm stilgemaak en die golwe het bedaar. In daardie oomblik toe die storm stil word, die wind gaan lê en die see kalm word, spieelglad, was Jesus se disippels bang. Want hulle het besef, ons ken hom nie. Hy is meer as wat ons gedink het. Hy is meer as net die mens Jesus. In hom het ons met God te doen. En dit, my vriend, behoort jou en my ook te vul met vrees. Ek het 'n kleintjie dood in films wat probeer om Jesus uit te beeld. Want nodeloos om te sê, hierdie films val gewoonlik vas in die menslikheid van Jesus. Hulle kan nooit regtig die menslikheid van Jesus te bowe kom nie, om vir ons hierdie dimensie van Jesus, sy goddelikheid, uit te beeld nie. Jy moet weet dat ons in Jesus met meer te doen het as net 'n mens. Ons het in Jesus te doen met God self. Twee keer bestraf Jesus in ons skrifgedeelte. Die eerste keer bestraf hy die storm. Die tweede keer bestraf hy sy disippels. Waar is julle geloof? Omdat ons aan Jesus dink as maar net liewe Jesus, saggies en teer, het ons nie geloof wanneer ons in die storm kom nie. Ek wil jou vandag voorstel aan die Jesus wat die disippels in die storm leer ken het. Die Jesus in wie hulle te doen gekry het met God self. God wat die storm stil maak en die see laat bedaar. En as hy vandag saam met jou in die boot is, jy bely, jy's 'n gelowige, jy glo in Jesus, al voel dit vir jou, hy is besig om te slaap, en is hy by jou in die boot. En as hy by jou in die boot is, het jy met meer te doen as net 'n mens. Jy het met God self te doen. En daarom kom hierdie woord vandag ook na jou en na my as 'n bestrawing. Waar is jou geloof? Weet jy nie, as hy saam met jou in die boot is, kan die storm jou niks doen nie. Amen.